Ek en Piet en Japie ken mekaar al baie jare en ons het so oor die laaste 10, 15 jaar het ons al drie plase in 'n sekere gedeelte van die Kalahari gekoop tussen Askam en Van Zylsrus, en ek dink ons al drie probeer maar net die heel beste gehalte teelt en ek dink dit was eintlik net logies dat ons by mekaar sou kom en gesê het kom ons hou 'n veiling saam. Dit is ons eerste groot Kalahari veiling en wat gehou word op Kalahari Genetics op die plaas. En die infrastruktuur en die voorbereiding van bokke is baie belangrik. En die eerste veiling, jy gaan net een eerste veiling hê. So jy wil die beste bokke in die beste toestand en ongelooflike genetika daar hê. En dis hoekom ons so 'n bietjie, ons wou dit laas jaar ook gedoen het, maar ons gesê ons gaan dit hierdie jaar doen. Hierdie jaar is ons heeltemal reg vir die ding om 'n topveiling te gee met absolute unieke genetika wat ek dink nie al voorheen in die mark beskikbaar was nie. Ja, ek is van 2001 af eintlik in die wildbedryf en lank betrokke gewees en vir 'n lang tyd gesukkel om die regte genetika te kry, want dis hoekom dit skaars wild ook was. En 'n topdier van 'n sekere soort is ook skaars genetika. Nou net om jou 'n idee te gee, waartoe het ons al opgegaan in die bedryf en hoe hierdie genetiese materiaal verbeter. Sit ons op hierdie veiling jag seibelbulle van by die 50 duim. So dis waartoe ons was en ons vat na teelbulle wat ons hier op hierdie stadium by die Kalahari gebruik en by hierdie drie groepe gebruik, is 'n teelbulle van 55 duim op seibelbulle. So dit gee jou net die idee waartoe die bedryf geskuif en ook wat aangebied word. Oupa Jan, dit is my groot gemsbok teelbul. Ek beskou hom as een van die heel mooiste gemsbokke in die land. Dis so 'n bietjie vroeg in sy lewe om al op 'n veiling te wees. Ek sou hom graag nog 'n jaar of twee wou gebruik het, maar ek en Piet en Jaap het besluit om ons heel beste diere op te sit. So hy is op die veiling. En dan het ek Damara springbokke. Nou dit is suiwer Damara springbokke wat van Damara land af kom. Dit is maar twee van die lotte wat ek op die veiling gaan hê. Hier word drie gemsbokkoeie aangebied wat aan die 50 duim vat. Dis nog nooit gedoen nie. As ons nou praat van die gemsbokke, ek dink spesifiek is hierdie veiling en 'n spesifiek Kalahari diere en wat ons hier aanbied en is die springbokke en die gemsbok wêreldgehalte. Die woord Kalahari het 'n groot verbintenis aan romantiek en dit laat enige Afrikaner se hart 'n bietjie vinniger klop. Jy weet, en elke mens wat daar kom is verlief op die plek, jy weet, en die Kalahari produseer die grootste springbokke, die grootste gemsbokke, weet, van die top elande, blou wildebeeste ensovoorts, jy weet. En ons het dit daar, ons wil dit net tentoonstel en die beste lewer op ons eerste groot Kalahari veiling. Sover die veiling aanbetref, weet, dit gaan baie baie groot fasiliteite hê wat ons het daar. Ons het baie kosstalletjies, ons het allerlei goede. Jy weet, mense kan invlieg, ons het 'n lekker aanloopbaan. Jy weet, ons het 'n kampeerterrein ensovoorts. So ons het goeie logistiek daar. Mense wat kom gaan baie lekker veiling hê. Die groot Kalahari veiling is 'n lewendige veiling en dit is ook beskikbaar op Wildswinkel se app.